Martin. Check even Sandy uit. Wat kijk je, man? Hy spring toe deur die sirkel en oor die vuur. Ewe skielik verander alles rondom hom. Dis toe dat hy sien, hy is 'n prins. Klas, Frikkie, jy tender. Dis genoeg julle. Dankie, Mandy. Die storie is nog nie klaar nie, juffrou. Klas, asseblief. Dit is genoeg vir nou, dankie. Dit was 'n baie mooi en verbeeldingryke storie. Die story is so interessant soos jou haar. Frikkie, wil jy detensie hê? Nou goed, volgende... Philip. Philip. Philip! Waarmee is jy besig? Ah, mans met krulhare. Ek het nie met jou gepraat nie, Martin. Kom. Tijd voor jou onvoorbereide mondeling. Martin! Nou, en daar die broekzakke, Philip. En wanneer jy reg is. Klavier het of 61 of 76. Of 88 klavers. Wie gee om? Martin. You didn't guess the greatest composer of all time. Thank you. Mozart? Malligheid, man. Hoe sal jy weet? Jy het hulle nie eers geken nie. Jy het hulle ook nie geken nie. En buitendien, Beethoven se 5de klavierkonsert sal enige ander iemand. Jy lyk nie juist oortuigend nie. Seker omdat ek 'n suurworm geëet het. Ek ken musiek. Ek verkies net meer om te lees. Philippolis. Wat sê? Ek moet jou gepraat nie, hartseer. Super oorspronklik. In die stuurbaan. Whatever, Tudora. Martin, los ons net uit. Ah, so ons is lus vir terugvaart vandag, hè? Martin. Wat het ons hier? Martin Smit, los hom uit. Sit net, man. Ek moet harder probeer as dit. Breinbrood. Manne. Los my uit. Wat om, manne? Luister nou mooi vir my. Sien hoe kyk jy vir Sien. Ons moet uit. Jy moet weg van hom. Sy hoort by Philip, nie by jou. Ek nog hele twee stande item. Ek kry vir jou en vrou liefie 'n ander plek om julle verhoudingkie te bou. Speelgronde is van nou af off limits. Wat gaan jy volgende doen? Soos 'n wilde hond jou terrein af gaan afkom. Moenie na ander luister nie, Philip. Jy moet nooit op 'n klavier speel. Bam. Ja? Daar is iets wat ek vir Bam moet vra. Maar die keerders vir jou sted wat kom volgende week en ek is reg. Pa, luister net wat ek te sê het asseblief. Die antwoord is nee. Dit kan 'n wonderlike geleentheid wees. Perfekte geleentheid om sy talent met die skool ook te deel. Hoeveel keer moet ek vir julle sê? Seker is 'n mors van tyd, Philip. Mors van... Ons seun het 'n godgegewe talent. Jy prop die kind se kop vol onrealistiese drome.
Wat in die nie weet, voel ek oor God. Drome sit nie kos op die tafel nie, Willem. As dit nie vir drome was nie, wil ek en jy nie vandag saam nie. Was hy nie vandag hier nie. Jy sal my nog eendag bedank. As jy goeie werk het en een goeie lewenstyl het. En vergeet nou van die oudste tyd, asseblief. Pa, maak nie sin nie. Ek doen die hele tyd precies wat pa wil hê. Ek speel 'n sport waarin ek glad nie goed is nie. Ek sit elke dag by pa se werk soos 'n kind en doen my huiswerk. Philip, ek het vir jou gesê nee. Philip. Jy moet op hom vir die kind vals hoop te gee. Jy weet hoe goed is hy op die klavier. Hy speel met een gevoel en een insig van iemand dubbel sy ouderdom. Soos een Mozart. Mozart het as 'n armlastige gesterf. Hoekom leer jy nie uit jou verlede nie? Dis nou genoeg. Moenie dieselfde storie vir Philip skryf nie. Deur 'n moeilike tyd. Ma gaan ook deur 'n moeilike tyd, maar reageer nie so. My geval is daar 'n bietjie anders. Ek wens hy het eerder kanker gekry. Nee, jy moet dit sê. Jy bedoel dit nie. Ma. Ek wil net klavier speel, dis al. En jy gaan. Reacties te sien wanneer jy volgende week audisie. Ek is lief om al. Speel vir my. Verdomde skape. Hulle sal ook nooit leer nie. Orde werk beter. Ek stem met jou. Theobald. Wie sou soms dan af wil Theobald? Theo is soveel makker. Theobald. Okay? Cool. Kom on, Philip. Jy is die jagter. Doe niets. Jy besef jy kan actually net 'n item wees as jy haar vra. Ja, wel, sy hou van Martin. Hy's 'n buffel. En in 'n geval, sy verdien beter. Ja, sy verdien beter en dis waarom ek hierdie prentjie het. Onbaatsigtig, pathetisch. Denk bietjie aan jouself. Theobald, ek het groter goed om my hart te bekommer as dit. Jou pa gaan nie eers weet jou audisie vandag. Toe, gaan kry vir Cindy. Toe, vir wat staan julle twee nog hier agter in ginnegal? Ja, juffrou. Kom, juffrou. Kom, loop nou. Jesus, boys, ek is nou rarig nie lus vir hier nie. Dankie, mevrou. Gesoen ek, Martie. En is eindelijk mevrou. Goed, julle, ons het vandag hier by ons vir meneer Max de Tooi. Hy is die nieuwe streekvakadviseur. Waar is julle maniere vandag? Mes groet mos as jy 'n gas is. Eerstens, baie welkom hier by ons en dankie dat jy so ver gery het om jou audisies te kom doen. 30 km is al nie so ver nie.
Tweedens, ek wil hê dat julle mooi moet luister en al julle aandag moet gee aan meneer De Tooy. Kan ek op julle staat maak? Dankie. Meneer De Tooy. Dankie mevrou. Soos julle weet vir die nasionale Estetfit die jaar in Junie plaas. En is my juffrou Bronkhorst baie belangrik dat geen talent in ons streek verlore gaan nie. Ons wil eens graag na julle luister en van daar af werk om te sien of julle kan inskryf. En wie weet, miskien kry ons die volgende Shakespeare of dalk die volgende Beethoven onder julle. Eerst op die lys in geen spesifieke volgorde nie is Philip. Is dit Skooman? Philip? Go Philip! Stilte asseblief. Ou voorhuis dink al weer hy's Liberace. Hy net so skeef soos Liberace. Wat gaan jy vir ons doen? Ek gaan klavier speel. Kan jy? Gaan gerus voort. Eina man. Sjoe, Philip, hierdie was daar nog iets anders. Waar kom dit vandaan? Sal jy asseblief ons buite wag as ons klaar is? Ja. Volgende. Hoe het julle nooit van sy talent geweet nie? Om eerlijk te wees, hy het nog nooit belangstelling in muziek getoon. Jammer weer eens oor die kinderse maniere. Geen probleem, is alles gewoond. Ek het daarom ook een seun vir my. Waar het jy geleer klavier speel, Philip? Ek het myself geleer. Oh, eintlik het my pa my geleer. En die komposisie wat jy nou gespeel het? Dit het nog nie 'n naam nie. Bedoel jy dit self gekomponeer?
Componeer je gereeld? Het is voor mij lekker om mijn eigen composities te spelen. Meneer. Hoe oud is hij? 15. Dat is ongelooflijk. Ma! Hoe voel je? Jou zo gelukkig, man. Ek het dit gedoen, maar hulle daarvan gehou. Maar hulle wil hê ek moet inskryf vir die Estate vir meneer de Tooi. Kan nie glo ek speel my eie komposisies nie. Hy is die nuwe vakadviseur. Elke dag in hierdie boekie. Jy is nie honger nie. Miskien moet ons 'n bietjie slaap. Jy sê is oorspronkelijk van Winburg. Dit is reg, ja. Wanneer het jy jouself in die muziekwereld bevind? Ek het op 'n jong ouderdom aan talentcompetities begin deelneem en was bevoorreg om 'n verskeidenheid van hulle te wen. Is dit eindelijk 'n studiebeurs by universiteit aangebied. Ja. Dit klink sommer wonderlik. Seker is nog altyd vir my belangrik geweest. Nou hoop ek om ander om mee te help. Maar ek wens jou alle sterkte toe daarmee. Dankie. Dit is 'n godgegewe talent wat ek ontvang het, ek moes dit gebruik. Dit sou 'n sonde wees om dit af te skeep. Dis nie altyd maklik om te doen wat mens wil nie, meneer Tooi. Al het mens talent daarin. Jy is baie bevoorreg. Jy hoef te spog daaroor nie. Maar net dankbaar wees. Dis wie waar ek verskil. Ek glo dit is maklik. Ons moet net ophou om ander te probeer verander. En ek spog nie. Die wêreld is 'n harde plek, meneer Tooi, en sal ons altyd wys hoekom ons nie iets kan doen nie. Met die liewe Heer daarbo is enigiets moontlik. Alles mooi en pragtig, meneer Tooi, maar kom ons los God en die geloof saak hier uit. Jy is in elk geval hier om met my en my drome of oor jou net te praat. Nee, dis oor Philip. Jy sal my nou moet asblief verskoon, meneer Tooi. Ek het 'n 3 uur afspraak wat vir my wag. Ons beplan 'n plaaslike talentkompetisie en ek sal graag wil hê vir die antwoord is nee, meneer Tooi. Asblief. Sê my sal verskoon. Hy is gebore om klavier te speel. Hy is 'n genie op klavier, meneer Skomming. Wil nie asseblief daar gaan dink nie. Die volgende keer moet jy besluit om my in my eie kantoor te kom aanvat en te breek. Wel, ek sal baie streng heroorweeg as ek jy is. Verstaan ons mekaar? Ek verstaan. Wanneer jy van plan verander. Tot ziens, Philip.
Security is kwaad voor mij. Is kwaad voor mij omdat ik verbied je om te spelen. Soms heb je andere mensen nodig om je te helpen. Je denkt je weet wie je is en waar naartoe je gaat, maar... Ik was daar, ik weet hoe het voelt. Je hebt geen idee wat het betekent om zeer te krijgen. Als pa zo goed weet wat zeer krijg, zo kom ook pa mij zeer. Ik wil je beschermen. Ik wil je beskerm. Het is nogal moeilijk om dit te geloven. Ik is lief voor jou. Zie het als een belegging in je leven. Nou, wat is daar nog moeilijk, pa? Luister hier. Ik haat het om elke dag naar haar werk toe te gaan van mij. Om elke dag diezelfde te doen. Oor, oor, oor. Op te staan, haar te kam, tanden te borsel. Je bij die school te gaan aflaai. Maar ik doe het omdat ik het kies. Ik kies dit boe. Als 100 mensen veel lachen en allemaal jou boe. En die aarde skit onder jou, maar het weier om jou in te slik. En die instrument waarvoor jy so lief is, om jy een geraak het, draai helemaal teen. Maar het voor mij gezegd dat zijn opa zijn schuld geweest. Hoekom vertel pa mij nooit van opa nie? Je zal naar mij luisteren. Staan als elkaar. Maarten, wat is die oppervlakte van een driehoek? Meer ekster by die huis gaan teken, dit meer dan sal ek morgen van meneer kom sê. Jy is een nar, nee. Volgende jaar sit jy weer hier. Hy mag dan groot wees, maar die breinkapasiteit van een vis. Wow, wat een Shakespeare. Nee, jy regtig so dom wees. Ek bedoel, wie gaan jou skoenveters vastmaak en jou kwijl afweer? Hey! Concentreer. Jammer, meneer. Skryf die probleem neer, dis jou huiswerk van môre. Wat? Kom, kuier hier die hele tyd vir my in die gat. Die sit altyd so alleen hier so. Is jy weer besig met Natasie? Maak my by jou sit. Wat is die note? Wel, dis 'n eenvoudige B-mol majeur wat dan later oorgaan in 'n D-mol majeur. Dit is amper soos Beethoven se hamerklavier.
die 29ste klaviersonate. Denk jy, sal jy my miskien bietjie kan help? Met wat? Klavier natuurlik. Meneer Rutoy sê ek moet gereeld oefen. Ek doen, maar ek sukkel. Jy is baie beter as ek. So, sal jy my kan help? Is jy ernstig? Ja, ek grap. Oké, nee, wag. Jou hande en arms is te stijf. Maar dit is moeilike note. Ek weet dit is moeilik, maar as jou hande en arms ontspan, dan gaan dit makliker wees. Kyk hier. Na die notasie nie. Baie oefening en ontspanning. En jy moet jezelf vertrouwen. Ek sal nooit so kan speel nie. No worries. Is nou precies die teenoorgestelde van die vertrouwen dan. As jy aanhou oefen, sal jy dit reg kry. Beloof jy. Jy speel note wat nie eens op die papier staan nie. Is niks fout met 'n bietjie inkleer. Schumann! Ek is dood. Jy's reg. Vandag is jy dood. Martin, hy het my net probeer help. Met wat? Klavier, vir die talentcompetitie. Nou, hoe speel hy dan? Probeer hom self wie laat goed lyk. Nee. Hy het my net gewys hoe. Jy moet nooit verander nie. Bly precies wie jy is. Ek wil miskien bietjie langer wees, soos Martin Smit. Wie is dit? Dis die grootste in ons hele klas, maar hy skeer al vir meer as 'n jaar. Theobald sê hy te vroeg begin, hulle gaan hom oom noem voordat hy klas moet skool. Jy gaan ook eendag groot en sterk wees. Net op jou eie manier. Jy het vir my vra nie. Pyn is ondraaglik. Sou jy dit gedoen het? Jy praat elke dag met jou God, vra hom om jou te genees. Jy speel nie daai tipe speelletjie met God nie, hy is al. Maar die Bybel sê dan enigiets wat jy in sy naam vra. As dit sy wil is. Vraag asop. Jy doet dit vir my, dus. Beloof my. Is al mooi na. Verlip. Kijk. Thank you.
haar leiding is voorbij. Binnen. Kom gerust in, Philip. Sit. Meneer de Tooi. Hallo, Philip. Hoe gaat het? Gedankie met meneer. Goed, dankie. Meneer de Tooi heeft gevraagd om je te zien. Ik was jammer om te horen dat je niet in jouw steeds wat kon deelnemen. Jou ma zou leren. Ik is jammer, Philip. Ze so daarom gezegd, het is niet vir te lang nie. Jou ma klink vir my of sy baie goeie ma was. Is almal sy nie. Ek dink jou is 'n beslissieprys die beste ding aangewen het. Wel, ek wil nie te lank in die klas uithou nie. Die rede hoekom ek hier is, ons wil bietjie met die streek se talent spog en ook die kinders wat nie in die high state fit kon deelneem nie 'n kans gee. As daar loops ook 'n paar mense wat ek graag wil nooi om na hier toe kom luister. Dis 'n ideale geleentheid. Meneer, ek mag ongelukkig nie meer klavier speel nie. Sê wie? My pa. Genoeg. Genoeg! Geen meer klavier hier, nie meer nie. Niemand speel meer klavier in hierdie huisie. Maar pa... Ek het gepraat. Jy kry vir iets anders om te doen. Hoe gauw jy besef? Musiek die gat in jou net groter maak hoe beter. Maak hierdie ding toe. Philip, ek is so jammer oor nou die dag. As Maarten net in sy kop wil kry, wat ek nie van hom hou nie. Ek hou van jou. Daar is vir my niks lekker as om tyd saam met jou te spandeer nie. Om jou te sien speel, hoe gelukkig dit jou maak. Mens, ek was ook so goed. Ek sal probeer werk aan die vertroue ding. Geef my, asseblief. Maarten Smit, die klok het moes klaar gelei. Toe, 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 klas toe. Mis blauw, grijs wit, die kleur van klip, kaneel en wolken, val nie in sy smaak. Nou goed mense, wat doen die digteres hier? Sy bepaal dan nie by die woordelys en spelreels. Sy laat die dubbele ontkenning uit. Hoekom? Juffrou, ja. Is dit nie poëtiese vryheid nie? Poëtiese vryheid, ek is bly iemand luister. Hy loser.
Hoe sit jy altyd daar in die gat en grawe in geete? Luister na my. Los my net uit. Nie voordat jy herken dat jy 'n regte moffie is nie. Nee, julle daar agter, gee aandag asseblief, Martin, veral jy. Ek doen, juffrou, hy het dit begin. Juffrou, ek het regtig niks gedoen nie. Ja, jy het, wees eerlik. Martin, wat se papier het jy daar? Lyk jy vir my na skool werk nie? Papier van Philip, juffrou, met kolletjies en streepies op. Hy boelie my die hele tijd, ek kan het nie hanteer nie. Martin, nou, kalmeer jy. My bro. Die rest van julle, op julle sitplekke. Julle raak nie weer mekaar nie, beweeg. Het jy dit gedoen, Philip? Gaan iemand my vertel wat hier gebeur het? Hy het begin, meneer, hy het my sommer net geslaan. Sommer net? Sonder enige rede kan dit wees. Ja, meneer. Philip? Meneer, ek het hom geslaan, maar nie sonder enige rede nie. Wat was die rede, Philip? Het was 'n baie goeie een gewees het om iemand aan te rand. Ek het niks fout gedoen nie, meneer. Philip? Ek het meneer gesê... Ek het met Philip gepraat. Meneer, hy is... Meneer, ek is moeg daarvoor dat hy my afknoe, my goed stoel, en my moffie noem. Dis nou genoeg. Dit mag nooit weer gebeur nie. Verstaan julle twee my? Martin? Ek weet jy is nie so onskuldig in hierdie hele stories wat jy voorgee om te wees nie. Philip, jy kan nie sommer net aan iemand slaan nie. Wat het jou besiel? Ek wil hê julle twee met handskud. Mekaar vergewe en vergeet hiervan. Skud sy hand, Philip. Dankie. Martin, jy kan terug aan klas toe. Philip, ek wil hier met jy bly. En dit gebeur nooit weer nie. Verstaan jy my? Reg, meneer. Philip, sit. Eerstens, wat is hier aan die gang? Jou punte lyk beroerd. Jy het hierdie kwartaal gedruip. Dan sal ek net volgende kwartaal harder probeer. Dit is nie die punt nie, Philip. Jy was nog altyd 'n baie goeie leerder, bo gemiddeld. Nou druip jy. Meneer, dis net tog 'n baie goeie... Tweedens. Jy is nie die agressiewe soort nie. Hoekom doen jy dit? Meneer, hy het begin... Al het hy begin. Slaan iemand anders deur die gesig nie. Jy haal nooit jou frustrasies op iemand anders uit nie. Dis jammer, meneer. Goed, jy kan terug aan klas toe. Maar dit gebeur nooit ooit weer nie. Ja, meneer. Meneer, net... Asseblief moet jy laat my pa jy vanuit vind nie. Ek sal daaroor dink. Dankie, meneer. Is teken jy het met my sleg? Ja, meneer. Philip, wat staai? Ekskuus. Wat het hier gebeur? Meneer, dit het seker gebeur terwyl ek en Martin beklei het. Geniet meneer se dag. Juffrou Klaasen, kan asseblief die welsynsnommer kry? Verstaan nie groot mense nie. Hoekom? Dan is een tannie behoort te verstaan. Hulle sê altyd vir ons om een ding te doen, maar hulle doen nooit dit self nie. Verwys jy na jou pa? Ja. Is dit Heidi? Ja. Pa Thomas. Hy het vir my een keer gesê, moet altyd wees wie jy geskaap is om te wees. Daarvan vergeet. Ek baie goed vergeet. Soos wat? Hm?
Hy het gesê het van baie goed vergeet, soos wat? Hy het gesê ons gaan nog saam klavier speel. Hy het beloof. Jy hou van klavier speel. Sal waarin ek goed is, Tannie. Ek seker jy is goed in baie dinge. Dis maar soos Beethoven, Tannie. Hy het gesê hy kan musiek komponeer en dank die Vader daarvoor, maar dat daar niks anders op aarde is wat hy kan doen as dit nie. Philip, hoekom dink jy wou jou pa nooit saam met jou klavier speel nie? Ek weet nie. Groot mense. Pa. Wat maak jy, manne? Ek het net gaan naar die klavier kom kyk. Is gesluit. Want jy moes al sê nie, maar spil my klavier in die huis nie. Pa, onthou pa daai een keer wat pa beloof het, pa sal nog saam met my klavier. Die antwoord is nee, Philip. Wat is dit? Dis een van my komposisies. Is daar nog? Bring bietjie. Luister nou baie mooi na my. Geen my klavier in hierdie huis nie. En alles wat gepaard gaan daarmee. Verstaan ons mekaar? Oh. Hierdie vorige tyd gaan hierdie erns van die lewe moet begin besef. Pa, meneer de Tooi, dink ek is goed. En ek is jou pa en ek sê nee! Daar is nie 'n toekoms in klavier speel nie! Jy mors jou tyd. Bly weg. So Theobald was jou beste vriend. Is daai ding nie al te geroes om nog sy doel te dien nie? Hy is nie meer my beste vriend nie. Hoekom nie? Hy en sy ma het so 'n paar weke daarna getrek. Sy ma het geloof gesê dat 'n dorp soos die te klein is om sy pa se skandes te onderhou. So, hoe het jou laat voel om so 'n tipe vriend te verloor? Ek sal hom eendag weer gaan soek. Philip, sal jy omgee my bietjie meer van jou ma te vertel? Sê, het gaan net vir 'n klein rukkie wees. Maar elke dag sonder ma voel soos 1000 jaar. Wens rarig die tyd kon vinniger verbygaan. Ek het hierdie komposisie vir ma geskryf. Ek hoop mama kry dit. Ek is lief vir ma. My ma is nog slaap oorlede. Ek is so jammer, Philip. Sy is op 'n beter plek. My pa verstaan dit net nie. Ek kan my net indink hoe moeilik dit vir hom moet wees.
Jy sê altyd, ma het deel van my saam met haar geneem. Wanneer was dit? Ek bedoel, wanneer is jou ma oorlede? Seker so 6 maande terug. Is jou koffie soet genoeg? Dankie, Tannie. Philip, ek probeer verstaan. As jy so goed is met klavier, hoekom wil jou pa nie dat jy aanhou speel nie? Later daai aand, my pa vir my gesê dat dit iets spesiaal was tussen hom en my ma. Nadat sy weg is, weet nie eintlik nie. Maar dit kan mos spesiaal wees tussen julle twee ook. Tannie, hy is goed op klavier. Beter as wat ek ooit sal wees. En my ma so siek was, het altyd vir haar klavier gespeel om haar van haar pyn te laat vergeet. As hy klaar gemaak het, het my ma altyd gehuil en uitgeglimlag. So asof Beethoven reg was. Oor wat? Hy het gesê, "Music should strike fire in the hearts of men and tears in the eyes of women." Toe word jou kamer jou theater. En jou pa het jou nog nie gevang in jou kamer nie? Gelukkig nie. Ek het wel probeer om die klavier oop te maak. Het jou pa jou gevang? En wat was sy reaksie? Want hy het jou mos gewaarsku. Soos Tannie kan dink, hy was briesend. Het jy dalk geslaan, Philip? Philip? Philip, vertel my bietjie. Wie is Max de Toey? Sien. Van meneer de Toey. Het jy hem daarna weer gesien? Philip, het jy hem daarna weer gesien? Waar? By die school. Sy huis. Sy huis? Philip, wat het gebeur by sy huis? Dis 'n geheim. Wel, ek kan een geheim hou. Tannie, ek weet nie. As my pa moet uitvind. Dan vertel ek jou een van myne. Is dit die geheim? Dit is nie 'n baie juicy geheim. Oh, maar dit is, geloof vir my,
Ik mag hier rook terwijl ik aan dienst is, so ik kan in baie groot moeilijkheid komen. Zo, ons de deal gaat. Jouw beurt. Ah, ik zal het daar modelleren. Je moet leren om je muziek te voelen, Philip. Je moet het ervaren. Laat die muziek jou leiden. Goed zo. Philip, word jy iets wijzer? Baie meer. Dank je dat ik meer skeer kan. Dis hier. Dank je, Clement. So, jullie twee is broers. Hey, wat het jy gedank? Kijk, als dit niet op pa's hart gaan verander nie, dan is het van klip gemaakt. Dank je, volgende leeswag waar reeds. Onze baas is klaar. Dank je. Je kan me gereed maken. Je speelt baie mooi, Philip. Als er hier en daar iets waaraan je kan werken. Maar dit is reeds een meesterstuk. Jouw talent is verstommend. Is mijn pa niet zo gedink. Hij zal nog. Tijd. Tijd genees alles. Oom. Wie sê die seun saam met meneer Toy op die foto? Kevin Salee. Is Max se seun. Kom met hulle in dieselfde van nie. Dis soos jy en jou pa. Maar net andersom. So meneer Toy wou gehad het dat Kevin klavier moet speel, maar Kevin wou nie. Ja. Ons moet gaan. Oom, hoe krijg je mensen op plek? Harde werk. Maar jullie toch zeker een nog mooier reis? Ja, ons blij huis wat mijn papa en mijn opa geërf het. Dat is oud binnen. Maar is jouw pa niet die besturende directeur van een advertentiemaatschappij? Ja, maar mensen zal niet zo denken. Hoezo? Ik denk, hoe moet ik slag bij ons kon kers, dan zal onverstaan. So Max de Toy het jou na sy broer se huis geneem vir klavierlesse. Hulle moet rarig oorweeg om hierdie ding skoon te maak. En is julle direk daarna terug huis toe? Philip, hoekom het hy dit gedoen? Hy weet mos jou pa laat toe dat jy klavier speel nie. Hy het gesê hy glo dis wat ek gebore is om te doen. Maar hy het nie toestemming gehad teen streng gesproke wat hy gedoen. Ek wil klavier speel en dis al wat ek wil doen. En dis wonderlik, Philip, maar jy moet verstaan meneer de Toy kon in groot mense. Tannie, ek is die een wat klavier wil speel, nie hy nie. Dis nie waaroor dit gaan nie. Hy is die groot mens en hy is veronderstel om die verantwoordelike een te wees. Nou, groot mens maak alles ook net ingewikkeld. Philip, al wat ek sê is, as 'n volwasse man moes hy eers jou pa se toestemming gevra het. En hy sou nie eens. En dis presies hoekom. Tannie maak my ook na die mekaar. Het Cindy se ouers daarom geweet dat sy klavierlesse by meneer de Toy se broer neem? Baie dankie vir vandag se les. Is 'n groot plesier. Hallo Philip. Nou ja, Philip, laat ons ry voor die pa by die huis kom. Sien jou môre. Waar kry jy dit? In die grond. In die grond. Dit was begrawe saam met 'n kannetjie tee wat soos petrol geruik het. Interessant.
Ik heb een soortgelijke een van mijn 60 verjaarsdag gekregen. So is het jou gunsteling besitting? Nee. Waarvoor gebruik je dit? Wat doen jij? Pa. Vrouw, wat doen jij? Ik heb net kom kijken. Je weet moest die dingen gesluit. Dit is net de tweede keer wat ik hier binnenkant van, Philip. Dit is je laatste waarschuwing. Vang ik je weer, dat is een groot moeilijkheid, weet je mij? Ik moet zeggen, ik zie nogal uit naar die finale bemarkingsveld toch? Je hebt elke reden om uit te zien. Het zal je niet teleurstellen, nie. Rechtig. Was ik blij, want nog een teleurstelling zal ik moeilijk verwerken. Weet, dat is een krieke. Ik wens soms ik moet zelf in die box inklim. Moet niet bekommer nie. Is rechtig, is in veilige handen. Wil je nog gevraagd, die 115 cricketspannetje bij die school is op zoek naar een borg. Jy sal nie dalk belangstel nie. Ik heb nog nooit zoiets overweeg. Dank pak je nou weer. Hoe oud is jij, jongman? Philip. Het was ik knap. Nonsens, man. Philip! Philip! Ik wil praten met jou. Excuse, oom. Die oom wil weten hoe oud is jij? Ik is 15, oom. Dat is maar perfect. Hij speelt toch zekerlijk voor die 115 cricketsbarkie? Nog niet. Maar dat is al precies wat hij nodig heeft. Nou, klink of ik moet zeggen, sterkte met je nieuwe loopbaan als cricketspeler. Dank je, man. Thomas, ik ben fijn. Spraat later, hoor. Alles wat ik ben. Bye bye. Goed gaan. Oh. Rarig nie cricket speel. Philip, ek het jou gewaarsku oor haar. Ek moet gaan. Hallo. Hallo oom. My naam is Cindy oom. Is Philip dalk hier? Ja. Dankie oom. Is blij ons kon dinge uitpraat. Ek ook. Hoe gaan ek my klavier les? Sukkel. Ek dink nie klavierspeel is daar vir my nie. My maats is in my klas by meneer Frank wil kry nie, is dit ook okay. Wat dink jy? Ek dink jy moet doen wat jou gelukkig maak. Weet jy al wat jy eendag wil word? 'N verskietende ster. Kom 'n verskietende ster. Ons my niks meer as 'n verskietende ster. Die ander sterre hang in die hemelruim rond. En dis mooi. Maar hulle is net sterre. Miljoene van hulle. 'N verskietende ster, worry nie oor die donker nie. Hulle is nie bang om te val nie. Hulle eie pad te volg nie. Hulle
is niet bang om uit te staan voor die rest nie. Ek sal jou vanavond wys. En soms brand 'n verskietende ster uit, maar het maak nie saak nie, want vir daardie een oomblik het hy uitgestaan. Sy eie ding gedoen. En ander kere brand hulle nie uit nie, dan val hulle direk aarde toe en maak 'n reuse impak. Meneer het ooit sê, om uit te staan moet jy jou eie pad volg. Een concertpianist. Maar die lyk dan soos jy. Dit is die ene voor met die cricketgolf. My pa het vir my gekoop. So jy het nou 'n talent vir cricket ook? Eintlik glad nie, tannie. My bal is baie hard. So jy dink jy is uitgeknip vir cricket? My pa forceer my. Ek het al voorgestel dat ons die cricketgolf gebruik as vuurmaker. En? Hy het nie so lekker gelag soos Tannie nie. Kan my nogals indink. Tannie? Ja, Philip? Tannie vra die hele tyd vra vir my, maar wat soek Tannie eintlik hier? Wat dink jy, Philip? Net nog 'n vraag. Ek het hier vir McDonald teleurgestel. My pa het my gewaarsku teen musiek. Hy het vir my gesê dit gaan net hartseer en ongeluk bring. Dink dan nie ek's mal. Nee. Jy hou maar net van klavier speel. Dit is deel van jou. Maak jou nie mal nie. Wel, ek kan nie wag om die res van jou stories te hoor nie. Ons praat môre weer verder, Philip. Ek tannie net op tannie se pen is daar 'n blom, 'n roos. Hoekom? Hoekom wil jy weet? Dit is my ma se gunsteling blom gewees. Dit is eintlik 'n wilde roos. In die klassieke era het 'n wilde roos in die deur beteken dat geheime goed bespreek word. So basies, dit wat ek vir tannie gesê het, gaan tussen ons bly. Sien môre weer, Philip. Is reg, tannie. Kyk vir my. Wat het jy van meneer Taylor vertel? Rarig pa, niks nie, ek beloof. Ek en Martin, daai vrou is 'n maatskaplike werker, Philip. Kyk na my as ek met jou praat. Ek weet nie eers wat dit is nie. Sy gaan na gesinne en kyk of die ouers se kinders nie reg hanteer nie. En as dit nie geval is, neem hulle die kinders weg. Ek het hoeveel keer al vir jou gesê? Waarskie jou, Philip.
Jy laat my so baie dink aan die Bybelse Dawid. Kan jy af en toe dink dat jy ook 'n reus vir jou pad gaan kry wat jy gaan moet verslaan nie? Ek weet jy is bestem vir baie groot dinge. Onthou om altyd liefde teenoor almal te bewys. Is iets wat die wêreld nie meer ken nie. En sonder liefde is ons niks. Die Bybel sê dit tog. Liefde is eintlik die antwoord tot alle probleme. Dit het die vermoë om selfs die hardste harte te verander. Alhoewel jy nie altyd alles sal verstaan soos hoekom sekere goed oor ons pad kom, nie weet ek jy sal wel die volgende verstaan. Dis dat liefde eintlik so gespel word. J-E-S-U-S. Wys om vir mense. Mama, ek mis jou so baie. Hallo Philip. Jy lyk goed. Ek het gehoor waar jy tans bly. Is jy gelukkig daar? Okay, Philip. Ek was 16. Toe my pa se buie nou erger geraak het. Dit was altyd erg. Maar op daai stadium het dit net toegeneem. Hy het my nooit aanvaar vir wie en wat ek is nie. Ek was so goed in klavier speel. Net soos jy. Hy het alles in sy vermoë gedoen om my te breek. En hy het dit reg gekry. Jou ouma aan die ander kant was 'n baie, baie goeie mens. Maar sy het nooit meer opgekom nie. Nooit. Blameer haar ook nie. Sy het baie swaar gekry, saam met hom. Seker maar erger as ek. My pa wou sy nie wat sport doen. Regte man, jy weet. Ek het net geweier. Hy het my geslaan. Baie. Soms ook baie dat ek permanent wintersklere moes aantrek om die merke weg te steek. My ma kon nooit die huis verlaat nie, want haar gesig was permanent opgeswel. Een aand het jou ouma net besluit genoeg is genoeg. Sy het 'n handvol pille gesluk en sy het net nooit weer wakker geword nie. Ek het haar gesig so gevat. Ek sal maar die uitdrukking daar vergeet nie. Dit was baie erg vir my pa. Hy het meer begin drink en my in die skool uitgevat en hy het my in die besigheid ingetrek. Dit is my gebrek. My pa is so. Ek is een paar jaar na my 23 verjaarsdag is hy oorlede. Self doodgedrink.
Jy wonder seker hoekom ek nie probeer anders wees het nie. Ek het probeer. Ek het probeer. Ek het so hard probeer. Ek het gesweer. Ek het gesweer. Ek sal nooit soos my pa word. Nooit. Ek het so gefokus op wat hy was, dat die dit geword. Ek het op alle negatieve goed gefokus. Toe ek sien hoe jy al jou talent uitoefen en jou prijs en jou maai jou aanmoedig, fysiek manier was ek jaloers op jou. Ek was jaloers op my eie seun. Ek dalk my pa net probeer om hom te vergewe en dan vir hom te vergeet. Toe sal hy my kan vergewe. Die hand met jy maas dood. Het ek finaal besluit, daar is nie God nie. In die Bybel staan daar dat Jesus aan die kruis vir ons sondes gesterf het. Daar staan ook dat hy die mense vir hom gekruisig het vergewe het. Beteken ons ek kan pa vergewe, want hy het my vergewe. Oordra as jy wil. Nee, ek is die rede hoekom my tansie is. My pa se selfmoord was al wat ek oorgehad het van my ouers, 'n notaboekie en 'n Bybel. In die boek het my ma klomp stories vertel van my pa se verlede. En so het ek agtergekom dat my pa, soos ek, die talent het om klavier te speel. En dat hy ook verbied was. Ek het besef dat geskiedenis besig is om homself te herhaal. So kon ek vrede maak daarmee. Dit kon toch nie maklik gewees het om sommer net te vergewe nie. Nie na alles wat jy deur is nie. Dit was moeilik. Maar nadat ek my pa se volle storie gehoor het, kon ek vrede maak daarmee en my ook help my komposisie te voltooi. Vertel ons meer van jou nuwe komposisie, Verskietende Ster. Ek het dit begin skryf op 'n jong ouderdom. Vir 'n lang tyd was al wat ek veilig gevoel het, al wat ek bevryding kon kry, musiek geweest.
Verskietende ster vertel basis die story dat op die donkerste nachte is die sterre altijd op hulle helderste en op hulle mooiste. Daarom kan er niks mooier wees as 'n verskietende ster nie. Niks mooier as vergifnis nie. Hierdie komposisie is die vergifnis wat vir my pa se hele lewe lank gesoek het. Bevryding vir my en vir hom. En as jy een kernboodskap het, wat sou dit wees? Ons is in God se beeld geskape en ons moet dit nie probeer verander nie. Dankie.